Goeiemôre almal en welkom by vandag se Ruiter Les. Vandag gaan ons kyk na die beweging van die perdjie of in Engels die knight. Ek gaan hierdie beweging verduidelik oor 2 video's. In die eerste video gaan ons kyk net na die basiese beweging en hoe die perdjie beweeg en in die tweede video gaan ons kyk na die praktiese toepassing daarvan met 'n opponent se stukke op die bord. So die beweging van die perdjie is anders as enige ander beweging, soos byvoorbeeld die biskop of die kasteel. Want die perdjie beweeg nie horisontaal of vertikaal of skuins nie. 'n Perdjie beweeg in 'n hoofletter L formasie. So kom ons sit hierdie letter neer op die bord en ons kyk nou hoe die perdjie beweeg. So, die perdjie beweeg van die een hoek van die L tot by die ander hoek. Dit maak nie saak aan watter kant die perdjie staan nie. So die perdjie kan hierdie kant begin en dan daai kant toe beweeg, of die perdjie kan hierdie kant begin en daai kant toe beweeg. Belangrik om te onthou is dat dit maak nie saak of die L regop staan nie. Die letter kan omgedraai wees, dat dit so onderste bo staan, dan beweeg die perdjie nog steeds van die een hoek tot by die ander hoek. Of dit kan so staan, of op sy sy. So, kom ons kyk byvoorbeeld na as die hoofletter so gelê het, op sy rug, dan kon die perdjie nog steeds beweeg het van die een hoek na die volgende hoek. So, die belangrikste om te onthou met die perdjie is dat dit 'n special power het en daai special power is dat die perdjie bo-oor 'n ander stuk kan spring. Dit maak nie saak of dit sy stuk is of die opponent se stuk nie. En dit is 'n groot aanwins wat die perd het, want nie eers die koningin kan spring bo-oor 'n ander stuk nie. Die perdjie is die enigste stuk op die skaakbord wat bo-oor 'n opponent se stuk kan spring of sy eie stuk om tot by daai hoek uit te kom. Met die afvat van 'n opponent se stuk, die konsep bly presies dieselfde, maar die opponent se stuk moet in die hoek van die L staan. So hierso vat die perdjie die opponent se stuk af wat daar in die hoek staan van die L. Of as dit so gelê het en die pion het daar gestaan en die perdjie was daar, was dit nog steeds dieselfde konsep van die een hoek van die L tot by die ander hoek van die L. Dit is die beweging van die perdjie.